Goeiedag, dankie dat jy weer by ons ingeskakel het. Ja, natuurlik nog steeds in Stellenbosch. En deel ons graag hierdie oordeenking vandag met jou. Jy het waarskynlik al baie gelees van die dag wat Jesus deur Johannes gedoop is en God sy liefde en sy welbehae en sy seën verklaar het deur die Gees in die vorm van 'n duif, die Heilige Gees wat op hom neergedaal het. En ons weet dat die Vader die Seun liefhet, maar kom ons lees iets daarvan hier in Johannes 5 vers 20 en dan deel ek hierdie oordeenking met jou. Die Vader het die Seun lief en wys hom alles wat hy self doen. En hy sal hom nog groter dinge wys as hierdie, sodat julle verstom sal staan. Is dit nie 'n wonderlike plek om te wees nie? Daardie plek van verwondering, net weer stom geslaan oor wie God is en die groot dinge wat hy doen in my en jou lewe. So dikwels is dit net weer nodig om dit raak te sien en net weer in verwondering te kom oor hoe groot is ons God, hoe wonderbaar is hy, hoe ewig is sy liefde vir ons. Die Vader wys Jesus in liefde en alles wat hy self doen. En dan is daar ook nog die belofte van selfs groter dinge. Dis 'n wonderlike wete dat God in beheer is. Maar is dit nie vreemd hoe ons steeds kan bekommer en onveilig voel, al is daar 'n Vader wat alles weet. Dit is so dat ons op die oomblik in baie onsekere tye leef en mens sou blind wees om nie agter te kom dat die ekonomiese klimaat nie so goed lyk vir die meeste mense nie. Daar is so baie vrese van buite af. Mense wie sê dit kan net nie so aangaan nie. Iewers gaan ons 'n muur slaan en iewers sal dit moet verander. Maar daar is ook mense wat in hierdie onsekere tye floreer en wat ten spyte van die ongunstige ekonomiese klimaat meer groei en meer gee as ooit van tevore. Daar is steeds mense wat hoopvol is, wat bo uitkom, wat goeie werke en besighede kry en wat vashou aan meer as net die onsekerheid in hierdie lewe. Is ons werklik maar net oorgelaat aan die noodlot en 'n stukkie blote geluk indien iets positiefs of mooi ons kant toe kom? Of het God iets te doen met 'n gelowige se lewe wanneer dit kom by dit wat hy in ons lewe kom doen? In die skrif wat ons gelees het, verklaar hy oor sy seun hoe lief hy hom het en dat hy homself groter dinge sal wys waaroor ons sal verstom staan, hè, verbaas staan. Sien, ons het te maak met 'n godheid soveel groter as ons aardse visie en aardse drome. Indien Jesus in jou huis bly, wat sou jy gesê het of wat sou hy gesê het oor hoe jy werk en hoe jy praat oor die dinge van die lewe? Hoe leef 'n disipel van Jesus, 'n volgeling? Leef ons anders as die mense van die wêreld? As jy in die wêreld se stelsel sê kom ons vrees vir verlies of moeilikheid in moeilike tye, maar God se manier sê ek het geloof in God om te voorsien. In die wêreld se stelsel sê dalk iets van daar's 'n valse gerusheid, maar by God vind ek ware vrede en ek vind geluk wat my verstom laat staan oor sy grootheid. Ek wil jou met hierdie woorde kom bemoedig vandag. Hy het jou so lief gehad dat hy bereid was om sy enigste seun vir jou te gee. Die vergifnis en liefde wat ons ontvang het. En hierdie groot prys wat niks kom daarby uit nie. En God wil my en jou deel maak van die antwoord van die lewe wat hy bring. Kom ons eer vandag die Here in gebed saam oor die groot dinge wat hy in ons lewe kom doen. Kom ek bid saam met jou. Hemelse Vader, dankie dat u groot dinge in ons hart en ons lewe doen. Dankie dat ons hoopvol mag bly omdat u God is. Baie dankie Vader in Jesus naam. Amen. Mag die Here vandag net weer daardie hoop en moed in jou hart kom vasvestig. En ek sien jou weer volgende keer. Mooi dag verder.